Ons gesels vandag so 'n bietjie oor die geskiedenis van die wildbedryf. En ons het vir Andre Kitsofbota van Wildbedryf Suid-Afrika in die ateljee. Andre, dankie weer eens dat jy hier is. Altyd lekker. Dankie, Verona. So, daar is onlangs baie gesê oor die huidige stand van sake in die wildbedryf. En tog is die wildbedryf nie 'n baie ou industrie nie, dis 'n jong industrie. Vertel ons net van die bietjie van die geskiedenis van die wildbedryf. Die wildbedryf is eintlik bitterlik jonk. En ek het nou reg die voorreg gehad om te luister na ons adjunkt president toe hy 'n klompie mense toe gespreek het oor die wildbedryf en toe besef maar hoe jonk is ons eintlik, regtig. Want as mens mooi gaan terugdink daaraan, is dit eers in 1991 toe daar erkenning gegee is aan privaat besit van wild, wat die wildbedryf regtig tot sy reg gekom het. En natuurlik in 1994 met die nuwe grondwet van Suid-Afrika waar die hele konsep van volhoubare benutting ingeskryf is. So as die mense gaan vergelyk waar ons staan teenoor skaap of beesboerdery, is ons ontsettend jonk. Ons is maar so jonk soos ons demokrasie. Regtig private eienaarskap van 1994 af. So ja, baie word gesê oor die wildbedryf. Maar ons is absoluut nog in ons baba skoene en ek dink ons het nog 'n lang pad om te stap voor ons regtig alle aspekte gaan leer van hierdie bedryf. En was dit 'n maklike of 'n redelike maklike roete wat ons gehad het? Nee, weet jy, ek dink die beste wat 'n mens mis altyd maar kan kyk na hoe was die roete is jy gaan kyk na die koerant opskrifte. En Wian het tydens die gesprek wat hy gehad het, het hy so 'n paar uittreksels uit koerante uit aan die mense voorgehou. Dit was eintlik nogal heel ironies om te sien hoe die media se ingesteldheid verander het en dit is vir ons 'n goeie prentjie oor die hobbelige pad wat ons gekom het. Ek het net nou gesê in 94 het ons nou die privaat besit reg gekry, maar daar was al reeds 'n wildveilingie gewees in die 1970s by Sun City en die media berigte toe was baie negatief gewees. Hulle het 'n foto gehad van die diere in 'n boma wat toe vergelyk is met slawe wat net wag om verkoop te word. So, maar daardie tyd se veilings was eintlik met die doel om maar die wild, die voorraad op te bou, want jag was toe en dit is vandag nog steeds, maar die ruggraat van die wildbedryf. En jag was basies die enigste aspek wat gebeur het. So die veilings was uit en uit met die doel gewees om voorraad op te bou. En wat interessant was, ons het daardie jare ons nog net 4 provinsies gehad en nie 9 provinsies nie. En verteenwoordigers van al 4 provinsies was daar om seker te maak alles verloop reg. So en toe 1985 se veiling wat vir my baie interessant was van die pryse wat ek gesien het. Die totale veilingse inkomste was net so oor die 480.000. En die rekordprys vir 'n rou in daardie dag was R24.000 gewees. Wow. So ja, nee, dit gee vir jou 'n bietjie idee van waar ons kom. So op daai stadium ook die aankopers van die diere by die veilings was nou maar jou eienaars gewees van die privaat wildreservate wat reeds op daardie tyd daar was. En waar sal jy sê staan ons vandag? Ja, ek het net gesê dis 'n kort tyd, maar dis 'n lang tyd ook as mens nou kyk van 1985 af van die veilings af en ek nou gepraat het, nê. Maar vandag is ons nou op 'n punt en ek dink almal wat die wildbedryf dophou weet dit, waar ons aanbod hoër is as ons vraag. En die om weer terug te gaan na die media toe, moet ek sê die media se ingesteldheid teenoor die wildbedryf is baie positief op hierdie stadium. Ons het regtig gesien en geïdentifiseer as 'n sektor binne in die Suid-Afrikaanse landbou wat 'n baie groot rol kan speel op verskillende aspekte. Maar waar ons vandag staan en wat die toekoms wat dit vir ons inhou is die geleenthede. As ons aanbod vandag dan nou baie meer is as die vraag, dan beteken dit ons die tyd om weer te gaan dink oor wat kan ons doen. En dit gaan nie net meer oor jag nie. Dit gaan oor die lewendige verkoop. Dit gaan oor die toerisme, die produkte, die vleis, die velle ensovoorts. So daar wag absoluut as ons net innoverend gaan wees en as elke wildboer net innoverend is en as ons as al die verskillende sektore binne in die bedryf bymekaar gaan kom om te sien om 'n gesamentlike visie te kry oor waar ons kan vorentoe gaan, kan dit net goed gaan met hierdie wildbedryf. Man, Andre, dit klink vir my of die tafel gedek is om hierdie bedryf meer aantreklik te maak. Ek hou nou van die manier waarop jy dit nou gesê het. Die tafel is gedek en die een ding waarvoor die tafel gedek is in die wildbedryf is vir die wildsvleis. En ja, ons het ons uitdagings. Ons regulasies is nou nog nie goedgekeur nie, maar ons het verlede jaar het die Universiteit van Noordwes Universiteit het 'n studie gedoen oor verbruikers se ingesteldheid teenoor wildsvleis en dit het vir ons nogal
een goeie blik gegee op, maar weet jy, waarmee het ons te doen? Want hoeveel vrouwen sien kans om een tafel te dek waar hulle wilsvleis opdien? Ja. Baie nie, want hulle weet nie om daarmee te werk nie. Ja. En die interessante uitkomst van hierdie studie was dat die mense is baie gemakkelijk om by biltongwinkel in te stap en biltong en droewe hoes te koop van kudu of gemsbok of ja, wat ook al wil. Hulle kyk nie eers twee keer nie. Maar die oomblik wat hulle werk met wat hulle nou verwys as nat vleis, dan raak jy huisvrou so klein bietjie, sy weet nie lekker om dit te doen. Ja, en ek weet dat baie recepteboeke en goed op die mark gekom, maar die wildsvleis is 'n produk wat soveel markte kan dien, van jou toprestaurante, wat jou topsnitte het, tot by die mense wat regtig kyk vir 'n bekostigbare proteïen. En die ander ding is dis so gesond. Dis verskriklik gesond. Weet jy, die feit dat daar nie die hormone in is nie, en dat dit nie op 'n voerkraal gevoer word nie, dit is baie, baie gesond. Maar ons gaan moet die mark kundig maak. Ja, ons gaan moet dit doen. En die Universiteit van Stellenbosch is dan ook bezig met studies, en wat so interessant is om te sien, maar wanneer jy een bok bijvoorbeeld dan nou afneem, of dit nou vroeger die ochtend of in die middag of in die aand, en om wat er omstandighede, wat sy effek het dit op die wildsvleis en so aan. Maar wat ek vandag wil sê is, wildsvleis is, ek hoop as ons terugkijk 10 jaar later, en ons kyk nog vandag, dan gaan ons sien dat wanneer jy nou by jou winkel instap, laat ek nou die name noem nie, op saterdagmiddag vir 'n braai, gaan jy nie huiwer om 'n kudu steak van die rak af te haal, omdat jy gaan weet hoe om dit voor te berei nie, of jou man gaan weet om dit voor te berei op die kole nie. So die geleentheid is daar, die tafel is gedek, en dan toerisme, wanneer 'n uitlander in Suid-Afrika inkom, en dit hoef nie iemand te wees wat kom jag nie, dit kan jou doodnormale toerist wees, maar hy behoort nie huis toe te gaan, voordat hy nie die unieke product van Suid-Afrika geproe het nie, en hier praat ek nie van biltong nie, ek praat van 'n regte wildsvleis resep of dis. En dit maak deel van die hele ervaring? Absoluut. Man, ek is sommer nou honger gepraat, ek is vir daai kudu. Moet een dag ons kudu steaks braai hier, dat ons vir mense kan wys hoe lyk dit. Ja, ek dink die volgende jaar gaan 'n kookprogram wees. Maar dankie dat jy was, Andrie, ons gesels. Groot plesier, dankie.